Goeiemôre geliefdes, wat 'n voorreg om in die naam van die Here saam te wees. En hoor vanmôre as hy jou groet en sê genade en vrede vir jou van hom wat was, wat is en wat weer kom. Amen. Ons het die voorreg om in hierdie tyd stil te staan by die boek Openbaring waar die koning van die kerk, die enigste hoof van die kerk, instruksies gee. Opdragte gee, bemoediging gee vir sy kerk van alle tye. Soos hy dit aan die sewe gemeentes in Openbaring gee, gee hy dit vir ons vandag. In die eerste week het ons stilgestaan by Efese, waar hy vir Efese sê, jong, julle moet mooi dink waar julle is, gaan 'n bietjie op 'n innerlike reis, doen 'n bietjie selfondersoek en kom terug na julle eerste liefde toe. Bekeer julle tot julle eerste liefde, doen weer wat julle gedoen het. Vir Smyrna kom sê hy, dat hulle vreesloos moet lewe, vreesloos vorentoe moet lewe. Verlede week het ons gesien dat hy sê vir die gemeente in Pergamum 'n baie sterk opdrag tot bekering, om kragdadig 'n kentering in hulle lewe te maak, 'n verandering in hulle lewe te maak en terug te kom na hom. En vanmôre gaan ons dan kyk wat sê hy vir die gemeente in Thyatira. En ons gaan saam lees uit Openbaring 2 vers 18 tot 29. Voordat ons daarmee aangaan, wil graag onder die aandag bring dat daar heel wat siekes is in hierdie tyd wat ons voorbidding baie nodig het. Ons dink hierdie week aan Lina Kriel, Rita Wolf wat terug is in die hospitaal en met wie dit nie baie goed gaan nie, Marie Snyman, Emily de Villiers, Daan Leroux, Annette Erasmus, Tiny Netling, Ad van der Westhuizen, Lucille Eksteen, André Koetser, Irene Boshoff wat 'n operasie ondergaan het, en ook Alida Strydom. Kom ons wees asseblief getrou in ons voorbidding vir elkeen van hulle. By ons verjaarsdag sê ons vandag baie geluk vir oom Ben Rust, wat 83 is vandag. Verder verjaar vandag Erik Silwald, Gerardus van der Merwe en Henk van der Westhuizen. Maandag, dit is die 22ste Februarie, sê ons geluk vir Minion van Emmenis. Dinsdag, Gesina Brandou, Zianey de Beer, Christo Pieterse en Marnus Volskenk. Woensdag verjaar Buddy Du Plessis, Ronan van der Merwe en Daniel Verster. Donderdag is daar 'n klomp mense wat verjaar. Ons sê baie geluk vir elkeen van julle, Alida Nel, Willie Nel, Alta Nieuwoud, Elsie Pienaar, Keina Swart, Magterie van die Kerk en George van der Hoeven. Vrydag, Andries Duisel en Lizou Skuman, en Saterdag, Henry Leroux en Pieter van Emmenis. Mag jou jaar vol wees van die liefde en die genade van die Here Jesus Christus. Ons wil net almal herinner, veral die kerkraadslede, dat ons wel, as die Here wil, môre aand, maandag, die 22ste Februarie, 'n kerkraadsvergadering sal hê. Ons kerkraad is dan nie so groot dat ons enige inperkingsreëls of iets kan oorskry nie. So ons vra alle kerkraadslede, onthou asseblief hier by die kerk, 17:30 die middag, is ons kerkraadsvergadering. En ons vra dan vir elkeen wat hierna kyk, om vir ons kerkraad voorbidding te doen. Ons praat oor die gemeentes in Openbaring, maar ons sien ook dat dit die gemeente se opdrag in ons tyd is. Mag ons as kerkraad ook die wysheid van bo kry en die opdragte van bo kry oor hoe ons moet kerk wees in hierdie tyd. Bid asseblief getrou ook vir die kerkraadsvergadering. En dan het Stadspoort 'n reuse verkoping een van die dae. Dit is donderdag, vrydag en saterdag, die 25ste, 26ste en 27ste. Die donderdag en die vrydag is hulle van 4:00 tot 6:00 en die saterdag van 8:00 tot 2:00. Dit gaan wees hier by Luna Straat 33, net so skuins daar agter die Spar. Hulle hou hier die verkoping van dinge waarvan hulle vreeslik baie het om hulle fondse sterk te maak. Hulle het wit olifant items, kombuisware, klere, netjies en goed wat hulle daar het wat die moeite werd is. Kom self, stuur jou huismense en kom ons ondersteun vir Stadspoort ook in hierdie projek. In hierdie dae
is raak dit baie keer moeilik om vir almal te kan sorg en Stadspoort doen sulke wonderlike werk. Kom ons ondersteun hulle dan ook in hul verkoping daar. Geliefdes, laastens, wanneer u 'n dankoffer in die gemeente wil bring, dan kan u gerus van SnapScan gebruik maak of u kan direk in die gemeente se rekening inbetaal. Die bankbesonderhede verskyn ook op die skerm. Andersins kan u by die kantore draai maak en die koevertjie daar kom afgee. Die kantoor is oop van 8:00 die oggend tot 1:00 die middag. Ons lees saam uit Openbaring 2 vanaf vers 18. Baie interessant dat hierdie is een van die kleinste gemeentetjies waarin geskryf word, maar dit is een van die langste briewe. Wat maak ons daarvan? Kom ons gaan vra dat die Here ons sal lei en vir ons sy wysheid sal gee, ook wanneer ons vandag vra na sy wil. Kom ons bid saam. Here, ons loof U, want U is die Alfa en die Omega. U is die een wat nog altyd was, steeds is en wat aan die kom is. En Here, daardie wete dat U soewerein God is, maak dat ons kan lewe. Dankie dat U ons wêreld ken, dat U ons harte ken. Dankie dat U ons bekommernisse ken, dankie dat U ons swaar kry ken. En dankie dat U deur dit alles vir ons verseker. Ons is nie bloot uitgelewer en slagoffers van ons omstandighede nie. Ons is kinders van God. Die almagtige God, die God wat volmaakte liefde en genade aan ons bewys. En daaruit kan ons lewe. Ons bid dat U in hierdie tyd daardie genade en liefde so op ons wêreld sal uitstort, dat ons opnuut aan U alleen sal vashou. En dat ons elke dag met geloof en oortuiging vrymoedig voor U aangesig kan lewe. Ons bid in die naam van Jesus Christus, ons Here, ons toekoms. Lei ons Heilige Gees om met hoop te lewe. Amen. Skrywe aan die leraar van die gemeente in Thyatira. So sê die Seun van God, wie se oë soos vuur vlam en wie se voete soos geelkoper is. Ek weet alles wat julle doen. Ek ken julle liefde, geloof, diensvaardigheid en volharding en ek weet dat julle nou ook meer doen as tevore. Maar ek het dit teen julle, dat julle die vrou Isebel laat begaan. Sy doen haar as profetes voor en leer en verlei my dienaars om onsedelikheid te bedrywe en afgodsoffervleis te eet. Ek het haar kans gegee om haar te bekeer, maar sy wil haar nie van haar onsedelikheid bekeer nie. Kyk, ek gee haar aan 'n siekbed oor en die mense wat met haar oorspel gepleeg het aan swaar lyding, as hulle nie van haar praktyke bekeer nie. Haar volgelinge sal ek deur 'n pestsiekte om die lewe bring. Dan sal al die gemeentes weet dat dit ek is, die een wat die gedagtes en begeertes van die mens deurgrond. Ek sal elkeen van julle straf volgens julle doen en late. Maar vir julle ander in Thyatira, wat nie hierdie leer aanhang en nie die diep geheimenisse van die Satan, soos hulle dit noem, leer ken het nie, sê ek, ek lê op julle geen ander verpligting nie. Hou net vas wat julle het, totdat ek kom. Aan elkeen wat die oorwinning behaal, en tot die einde toe volhou, om te doen wat ek wil hê, sal ek mag en gesag oor die nasies gee. Hy sal hulle met 'n eysterscepter regeer, hulle sal kleipotte stikken slaan. Dieselfde mag en gesag het ek ook van my Vader gekry. Daarby sal ek vir elkeen wat die oorwinning behaal, die môre ster gee. Elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeentes sê. Thyatira, die klein plekkie,
is die plek waar die Christene nederig gehou is. Maar 'n onbekende plekkie, daar in die vlaktes in Klein-Asië, wat begin het as 'n blote militêre buitepos. Al was daar nou nie beskerming deur heuwels of hawens of riviere rondom hierdie stadjie nie, was dit 'n militêre buitepos. En die beskerming van die stad het afgehang van die moed en die dapperheid en die wakkerheid van die soldaat wat daar diens gedoen het. Later het dit 'n bekende handelssentrum geword. Julle sal onthou in Handelinge 16, daar in vers 14 praat Paulus van Lydia, die purperverkoopster. Sy het van Thyatira afgekom. Gaan lees dit daar gerus in Handelinge 16. So was die stad vol kunstige mense, mense wat goed was met hulle hande, vaardige besigheidsmense. So dit was 'n besigheidsstad, dit was 'n handelsstad, ook vol van kunstsinniges. Die standaard van werk wat gelewer is in Thyatira was so hoog dat daar geweldig baie guldes bestaan het, vakmansguldes, handelsguldes. En wanneer jy nou 'n sekere vlak bereik en jy is opgeneem in hierdie gilde, dan kon jy wêreldwyd bedryf, wêreldwyd jou ware verkoop, want dan was jy op 'n sekere standaard. En hierdie standaarde was gesog van hierdie gildes. Die probleem met hierdie gildes was dat dit baie bepaald is deur die geloof wat jy aangehang het. En so was daar vir die Christene binne in hierdie gildes nie plek nie. Jy sien, onder andere was Apollo, die sogenaamde seun van Zeus, die beskermheer van die stad. En almal het geglo dat alles wat in die stad gebeur as gevolg van Apollo, die seun van Zeus is wat hulle beskerm. En in die handelsguldes moes jy bely dat Apollo jou god is. Anders kon jy nie aan die guldes behoort nie. En hier kan jy sommer nou dadelik hoor hierdie Christene baie begin swaar kry, want hulle kon nie aan hierdie handelsguldes deelneem nie, hulle kon nie ekonomies vorder nie, al was hulle werk van hoe hoë standaard, want hulle het bely dat Christus die Here is. So daar was ekonomies nie plek vir hulle in hierdie samelewing nie, en daarom het hulle ekonomies ook dan baie, baie swaar gekry. Hulle is oral verwerp, hulle kon nie op dieselfde manier handel dryf nie, en in hierdie klein stadjie het dit werklik met hulle baie moeilik gegaan en hulle nederig gehou. Het is dan ook interessant dat wanneer Jesus met hierdie stad kom praat, met hierdie gemeente binne in hierdie stad waar het so gaan, dat hy vir hulle sê, hier in vers 18, so sê die Seun van God. Daarmee verplaas hy heeltemal Apollo uit die prentjie uit. En hy identificeer homself as die enigste ware Seun van God. So wanneer die gemeente hom dan hoor praat, dan weet hulle, hierdie is sy woorde, hierdie is sy wense vir hulle. En wat sien die Seun van God, wanneer hy na die gemeente in hierdie stad kyk? Hy sien iets goeds. En ons sien hier dat hy iets moois sien in hulle. Hy sê, ek weet alles wat julle doen, vers 19. Ek ken julle liefde, geloof, diensvaardigheid en volharding, en ek weet dat julle nou ook meer doen as tevore. Is dit nie prachtig nie? In 'n wêreld waar hierdie Christen kerkie so onderdruk word, so geen plek het in die samelewing nie, so swaar kry ekonomies. Lees ons woorde soos hulle is diensvaardig en hulle doen meer as wat hulle tevore gedoen het en hulle volhard en daar is by hulle liefde en daar is by hulle geloof. Is dit nie wonderlik om hierdie getuienis van hulle te hoor? En Jesus sê, dis vir my lekker om hierdie dinge oor julle te sê. Dis vir my goed om hierdie dinge by julle te sien. Maar die probleem, sê Jesus met hulle, is hulle kyk te maklik ander pad. Hy sê in vers 20, maar ek het dit teen julle, dat julle die vrou Isebel laat begaan. Sy doen haar as profetes voor, en leer en verlei my dienaars. Hulle weer is verkeerd, hulle sien dis verkeerd, hulle sien sy is verkeerd, maar niemand stop haar nie. Jy kan ook vanmorgen nou vraag, maar wie is die Isebel? Wat is die Isebel? Is dit bloot symbolies? Is dit 'n persoon? Natuurlijk is dit symbolies ook. Dit kom daaruit die Ou Testament uit, as jy in Kronieke, 1 en 2 Kronieke gaan lees,
1 Kronieke 16, 2 Kronieke 9, daarvan vers 30 af, dan kry jy te doen met hierdie bose vrou, Isabel, hierdie koningsmoeder, wat die hele volk van God verlei om agter Baal aan te loop, om Baal te aanbid. En ook in die boek Openbaring, later as jy lees, dan kom jy terug by die naam Isabel, en jy kom agter die skrywer van Openbaring, gebruik Isabel as 'n simbool van boosheid, as 'n simbool van dit alles wat die aandag wegskuif van God af en verlei weg van God af na afgode toe, na boosheid toe, na Satan toe, na alles wat antichristies is toe. Maar ons kom ook agter in ons navorsing oor hierdie teks dat hierdie wel 'n spesifieke persoon binne in hierdie gemeente was, of Isabel werklik haar naam was en of sy net hierdie naam gegee is om baie duidelik te stel wat sy doen. Dit maak nou nie saak nie. Maar hy was 'n persoon in hierdie gemeentetjie wat die dienaars van God verlei het. Weereens sien ons wat sy gedoen het, sy het hulle teruggevat na die afgodspraktyke, die eet van die offermaalvleis en die bedryf van die onsedelikheid. Dis waar ons die afgelope paar drie weke oor gepraat het. Dit is 'n tendens wat deeltemal deur hierdie samelewing loop en is gevaar vir die kerk van die Here Jesus Christus, dat hulle sal ingesleep word in hierdie dinge wat net 'n Christelike sousie oor het, maar eintlik skreeu dit in hemele, is dit teen die hart en die wil van God en dit vernietig hulle geloof, dit vernietig hulle integriteit, dit vernietig dit waarvoor hulle staan, dit vernietig hulle belydenis, dit vernietig die mooiheid wat daar in elke gemeente is. Die woord wat ons daarvoor gebruik het in die afgelope paar woorde is sinkretisme. Die akkommodeer van hierdie goed, en dis teatere se probleem, hulle akkommodeer dit te erg, nog erger eintlik as Pergamon waarvan ons verlede week gesels het. Binne hierdie situasie kom die Here Jesus Christus, die hoof van die kerk, en hy sê, maar ek wil dit anders hê by julle. En hier kom sy opdrag in vers 24 en 25, laat ek net weer vir u lees. Maar vir julle ander in teatere wat nie hierdie leer aanhang nie, en nie die diep geheimenis van die Satan, soos hulle dit noem, leer ken het nie, sê ek, ek lê op julle geen ander verpligting nie. Hou net vas wat julle het, totdat ek kom. Daar is die, in hierdie gemeente, wat net by die suiwer Christelike leer gebly het, soos hulle dit by die apostels ontvang het. En die opdrag vir hulle is, hou net vas wat julle het, totdat ek kom. Dit klink soos bloot 'n bemoediging van hou maar net vas, hang in there. Maar dit is 'n baie, baie sterk opdrag. Ek sou dit in 'n bevelstoon wou skryf, wou sê deur te sê, gryp met krag vas wat julle het. Doen alles in julle vermoë om dit te hou, om dit te bewaar, om dit te beskerm. Dis nie sommer net hou lossies daaraan vas nie. Het jy al gevoel wat gebeur met jou hand as jy so stap en per ongeluk stamp jy jou arm teen jou been en jou selfoon val uit jou hand uit? Ek het nog nooit mense goed sien vashou soos wanneer dit gebeur nie. Dis daardie vashou wat hy van praat. Dis 'n aangryp om nie te los nie. Wat hulle moet doen. Jy sien, want as dit so losies vasgehou word, dan rafel dit te maklik uit, dan kan 'n mens te maklik kompromieë aangaan. Dan kan 'n mens te maklik ander pad kyk as Isabel binne in die gemeente besig is met haar verleidingswerk. As jy net losies vashou, gaan jy dalk self daarvoor val, of dan gee jy nie om as ander daarvoor val en daaraan gaan deelneem nie. En dan lei die hele gemeente en jy skade. So wat sê die koning van die kerk vir hulle? Hy sê vir hulle, julle moet stewig vasgryp aan julle geloofswaarhede, bo alles. Dis waaraan julle moet vashou. Paulus skryf natuurlik oor hierdie geloofswaarhede en sy letterlike woorde in Korintiërs is, die geopenbaarde waarheid van ons geloof is groot. En dan beskryf hy dit daar. Hy sê, Jesus Christus het gesterf. Jesus Christus het uit die dood uit opgestaan. Jesus Christus het aan die apostels verskyn. Heel laaste het Jesus, sê Paulus, aan my die misgeborene verskyn. So Jesus leef en dit is waarna hulle moet vasgryp.
Dit is waar hulle krag moet inspan aan daardie belydenis van die grootheid van ons geloof, want die krag van ons geloof lê nie in die ekstra dogmas wat ons rondom dit ontwikkel het nie. Dit lê nie in die korrektheid of die effektiwiteit van ons kerkorde of ons leer rondom die doop of die aantrek of die liedere wat ons sing. Dit lê daar by die kern van wat ons glo. Jesus Christus lewe en hy alleen is die Here. Hy is die seun van God. Hy is die redder. En hy sê daarin moet julle vasgryp. Krampachtig vashou, sê hy hier. Want dis die enigste geloofswaarhede wat ons het. Paulus skryf so daaroor in 1 Korintiërs 8. En laat ek dit met u deel. In 1 Korintiërs 8 skryf hy oor 'n wêreld van gode en God. In 1 Korintiërs 8, hiervan vers 4 af. Wat nou betref die eet van vleis wat aan 'n afgod geoffer is, ons weet dat daar geen afgod in die wêreld is wat iets beteken nie, en dat daar ook geen God is nie, behalwe een. En al is daar ook sogenaamde gode, of dit in die hemel en of op die aarde is, soos daar trouwens baie is wat God en baie wat Here genoem is, is daar nogtans vir ons net een God. Die Vader uit wie alles is en vir wie ons lewe en net een Here Jesus Christus deur wie alles bestaan en deur wie ons lewe. Daar's die waarheid. Daar's die geloofswaarheid. Daar is net een seun van God en ons lewe deur hom. En dis wat Paulus vir hierdie of die Openbaringsskrywer vir hierdie mense kom sê wat verward kon begin raak het, wat so nederig is, geen plek in die samelewing het nie, wat so finansieel swaar kry, dat hulle nie meer weet wat kant toe nie, dat dit aanloklik is om kompromie aan te gaan. Hy sê nee, ons lewe deur Christus, dis die enigste geloofswaarheid, want daar is net een God, en dis die Seun van God, nie Apollo nie, nie Zeus nie, Jesus, die Here. En daaraan moet julle vashou. Daar is nie 'n bankrekening om aan vas te hou nie. Daar is nie 'n bemarkingsveld tog om aan vas te hou nie. Daar is nie 'n ekonomiese stelsel om aan vas te hou nie. Daar is nie die vooruitsig van 'n beter politieke stelsel nie. Al wat julle het, is die waarheid van Jesus Christus, deur wie julle lewe en deur wie julle gered sal word, en dit moet julle krampagtig vasgryp. Hou daarby. Sy opdrag is so in lyn met wat Paulus bijvoorbeeld vir Timoteus sê, daar in 1 Timoteus 3, dan sê hy, bly by wat jy geleer is, jy ken van kleins af die Heilige Skrif. Jy weet dat dit jou die regte insig kan bring, wat tot verlossing kan lei. Gryp dit vas, maak dit jou eie. Moet jy baie belangstel in wat ander gode is en wat hulle doen nie. Gryp vas aan die waarhede van jou geloof. Want dit is die enigste waarheid wat daar is. Praat eendag met 'n skeepsbouer. Bly daar in KwaZulu-Natal en hy ontwerp skepe internasionaal. En hy verduidelik vir my so 'n bietjie van hoe skepe werk. En hy praat met my oor die anker. En hy sê, besef jy dat hierdie groot skepe wat ons bou, hierdie reusagtige goed, het allemaal 'n anker. Wat is die doel van die anker? Mens glo maar oor die algemeen dat die anker uitgegooi word, sodat die ding op een plek kan bly en nie rondgegooi sal word nie. Hy sê vir my, ek moet baie mooi besef dat daardie ankers met daardie geweldige kettings, die skakels van daardie kettings is groter as wat ek is, het een doel in die eerste plek, is om die boeg, die voorkant van die skip, so vas te hou, dat die neus van die skip altyd in die regte rigting kan bly. En daar word geweldig navorsing gedoen oor hoe 'n anker vas moet wees aan 'n skip, sterk genoeg moet wees om 'n skip se neus, se boeg in die regte rigting te hou. Want as daardie skip verkeerd draai in verkeerde waters, is dit verby met die grootste, mees indrukwekkende skip wat daar kan wees. En ek dink aan Hebreërs 12. Hy bekende teks, Hebreërs 12 vers 1 tot 3, terwyl ons dan so groot skare geloofsgetuienis rondom ons het,
Dat is die wedloop wat vir ons voor lê met volharding hardloop, die oog gefestig op Jesus. Want hy is die begin en die einde van ons geloof. Hier in Openbaring leer ons iets daarvan. Die opdrag vir Thyatira is dit. Jou ankerpunt moet duidelik wees en jy moet daaraan vashou. Jy moet krampachtig daaraan vashou. Jy moenie greep verloor hierop nie. Hou hom stywer vas as jou selfoon, as jou beursie, as jou tradisie. As enigiets wat vir jou belangrik vas, hou vas aan Jesus Christus. Want sê hy in vers 3, dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. O, en dit is dit nie ons probleem in ons dag, die probleem van ons kerk nie. Dit dreig so om ons geestelik uit te put. Omdat ons nie meer met al ons krag vasgryp aan die enkele waarheid van Jesus Christus nie. Wanneer sal ons nie geestelik moeg word en uitsak nie? Die Hebreërs skrywer sê net op een tyd. En dit is wanneer ons die oog gefestig hou op Jesus Christus. Wanneer die Openbaring skrywer sê, julle moet hom so vasgryp. Dat dan die plek in julle hande, in julle lewens en in julle energie en julle inspanning is vir enige iets anders as dit nie. My kerk, in die tyd waar ons is, gryp vas aan Jesus. Jy weet, alle gelowe in alle tye het altyd iets waarin hulle vashou. In ou Israel het hulle altyd na die ark gegryp. Wanneer hulle moes trek, het hulle die ark gegryp. Wanneer hulle moes oorlog toe gaan, het hulle die ark gegryp. Toe kom die tempel. En die Jode gryp na die tempel, so vir so dat die Here pla, later daar sê hy, julle sê nie, die tempel, en dit beteken eintlik niks, dit is waarna julle gryp. Julle gryp nie meer na my nie, en vandag is die tempel nie meer daar nie. In die latere Jodendom, gryp hulle die wet, die Torah, en al die reels wat hulle uitgebrei het rondom dit, en daaraan gryp hulle vas. En die Here Jesus Christus kom sê, dis een dooie godsdienst, wit gepleisterde graf, dat julle moet vasgryp aan my, want ek is die Seun van God wat kom uit redding, uit liefde, uit genade. Ons lees van Nebukadneser wat 'n beeld gehad het, reusagtig groot, en allemaal gryp aan die beeld, maar Daniel sê, ek kan nie my God sien nie, ek ken nie meer die tempel nie, want die tempel is verwoes, die ark is weg, maar in gebed gryp ek vas met 'n oop venster aan my hoop op God. In vandagse gelowe is daar soveel rituele. En daar word so vasgegryp aan rituele. Ek onthou so goed toe ek in Egypte was, daar in Kairo. Dit is een geweldige stad en dit is een meernis van bedrywigheid. Daar kom tussen 1 en 2 miljoen besoekers, net besoekers, een dag deur Kairo. En dan 12 uur in die dag, dan word daar oor die luidsprekers geskreeuw en gesing. En dan kom daar die hele Kairo tot stilstand en ek sien hoe hierdie mense vasgryp aan hierdie gebedsritueel. Dit gryp in hulle dag in en hulle gryp dit vas. Dit is een baie vreemde ervaring as jy daar in die strate van Kairo stap en allemaal gryp vas in die ritueel en hier stap jy as Christen mens. En jy gryp maar net vas aan jou hoop in die Here Jesus Christus. Mense gryp vas aan hulle kulture. Nee, met al hierdie veranderinge moet ons hierdie liedere sing, moet ons hierby bly. Moet ons so aantrek, moet ons so kerk hou, moet ons so kerk toe gaan. 'N vasgryp. En ons mis die anker. Paulus sê die geopenbaarde waarheid van ons geloof is groot, dis Jesus. Christus, die Seun van God, die Redder. Hierdie gemeente het dit. Hulle daar die enkele waarheid. En hy sê vir hulle, dis genoeg, gryp daaraan vas. Met al jou krag. In die week gaan ons gesels
oor wat anders hulle aan kan vasgryp. Daar in vers 19 word die mooiste dinge van hulle gesê. En wanneer hulle aan hulle geloof vasgryp, dan gaan hierdie dinge deel bly van hulle lewe. En daarin moet hulle vashou. Want jy sien, dit is in die vasgryp van Jesus Christus waar die toekoms lê. Die brief aan hierdie gemeentetjie eindig: ek sal vir julle die môre ster gee. As jy nie nou hier gryp na iets anders nie, as jy nie nou hier los of rondtas in die duister nie, as jy nou hier vasgryp aan die belofte van God, aan die werklikheid van Jesus Christus, dan gaan ek vir die môre ster gee. Kan jy nog vasgryp aan so 'n droom? Of is dit vir jou te idillies? Dan wil die woord vandag vir jou kom sê, kerk van die Seun van God, Jesus Christus, gryp vas aan die droom van die ewige lewe. Gryp vas aan die belofte van die ewige lewe. Gryp vas aan die persoon en die werk en die verlossing van Jesus Christus. Dan sal jy die môre ster kry. Mag jy die môre ster kry en saam met hom leef. Amen. Geliefdes, hou hom voor oë. Dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. Shalom. And I wonder how he could love me, a sinner condemned on I stand amazed in the presence.